Nou, ek wil volgend vir jou woord bedien wat ek baie lang oor gedink het. Jy weet, ons ouwens wat nie in die bediening staan, die vat nogal lang om 'n boodskap voor te berei. En net as jy die aand klaar is en jy dink hy is nou reg, dan word die oggend 2 uur wakker en dan dink jy nie, ek kan dit nie so sê nie, ek moet dit anders te sê. En dan gaan sit jy maar weer voor jou rekenaar en alles wat jy beplan het word uit die venster uitgegooi. En 4 uur volgend toe klim ek weer in die bed, toe sê ek nie, en nou dink ek weet wat wil ek sê. Nou, ek gaan volgend met jou praat oor nou is die tyd. Dis die titel van my boodskap, jy het dit op Facebook sê gesien, as jy op Facebook is, en daar's, ek wonder of Cassie hulle om nou reg het. Ok, hulle klim net reg, ek sien hom nog nie daar nie, as hy ook nog nie daar nie. Nou is die tyd. 2 Korintiërs 6 vers 2, kyk, nou is die tyd van welbaan, nou is die dag van heil. Daar's oomblikke in jou leven wat gebeur, wat baie belangrik is. Ek kan onthou die eerste keer toe ek gaan vlieg het, het ek in die hawe gesit, ek kon nog nie stokke vasthou nie, die instrukteur het vir my gesê, hou net die dashboard vas. En die hawe het 'n lekker dashboard wat so loop, en hy twee sulke handles wat jy kan vasthou, en ek het die dashboard vasgehou, en daar het ons in so 'n stand gestaan, en ons begin hardloop die stert opgetel, reg het gegaan en toe opgestuig. En dit was vir my 'n awesome oomblik gewees. Dit was 'n awesome tyd gewees. Nou, ons hele lewe is geskool op tyd. Selfs in die tegniese bedryf ook, die kar se engine. As die tyd uit is, dan loop die engine nie lekker nie, want die piston moet afgaan, dan moet hy petrol en lug insuig, dan moet hy opgaan, en as hy bokom, dan word dit gekompres, en dan skielik moet daar 'n spaak wees. En as daar spaak is, dan gaan die engine weer af. En as daai spaak nie op die regte tyd gebeur nie, dan kan dit jy nogal duur geld kos. En ek kan onthou in die ou tyd het ons punte gehad en ons het plugs gehad en jy moes die punte se gap moet jy net reg gestel het. Deesdae is dit nie meer so nie, deesdae is dit alles elektronies. Nou Jesus kom na ons toe vandag en hy sê vir ons, dit is belangrik dat jy elke oomblik van jou lewe wat ek met jou praat, dat jy dit sal gebruik. Ek en Rosemary was nou die afgelope week in Kimberley gewees. Ons is besig om 'n vroukie en 2 kinders te bedien, wat in 'n huis van hawelose staan, en of nie staan nie, hulle bly daar. En ons is besig om hulle te kry, ons is besig om 'n generasie te wil verander. Dis my broer se oudste dogter. En in hulle lewens gaan dit nie goed nie, en ons is besig om daai generasie te verander. En ons sit die aand, ons ry deur Kimberley toe 7 die aand, sit ons by 'n vergadering, hierdie huismoeder en die bestuurder van die huis begin praat oor hierdie dogter, en hulle praat net negatief en negatief en negatief, sy doen dit, sy doen nie dit nie, dit is wat ons gesien het, en op 'n stadium toe is dit nou my beurt om iets te sê, en ek het 'n keuse gehad. Die keuse wat ek gehad het was om saam te praat of om teen te praat. Ek het 'n oomblik gehad wat ek moes gebruik het, en ek het toe vir hulle gesê, kan ons vergeet van die negatiewe en kan ons fokus op die positiewe, dat ons kan aangaan, want ons is besig om 'n generasie te verander. En ek wil volgend vir jou sê, dat die Here gaan jou baie keer bring, en jy weet miskien daarvan, dat jy op 'n tyd gekom het, wat jy 'n besluit moes gemaak het, en die besluit was of goed gewees, of hy was sleg gewees. En ek praat nou van, jy kan aan myself terugdink in jou lewe. Daai ou wat vir jou gesê het, gaan jy 'n biertjie saam met ons drink, of gaan jy nie 'n biertjie saam met ons drink nie? Jy moes besluit, doen jy dit, of doen jy dit nie? Jou wat jou gesê het, gaan jy saam met ons party, of gaan jy nie saam met ons party hou nie? Daai tyd wat jy op jou knie kon gestaan het, of daai tyd wat jy het gesê het, nee, dis nie nodig om dit nou te doen nie. Die Here bring besluite, oomblikke, op jou pad langs. Nou, hoekom gebeur dit, dat mense nie die regte besluite maak nie? Want jy dink altyd, jy is nie goed genoeg nie. Ek is nie goed genoeg nie. Nou, God stel jou in staat vir die nou. God stel jou in staat vir die nou. Ek wil jou vat na 'n vrou. Jesus het in die tempel geleer soos altyd. En skielik is daar 'n bietjie van 'n rumoer buitekant. Iets gebeur. En hier kom die fariseërs en hulle bring 'n vrou na hom toe. En hulle sê, Here, meester,
Hier is iemand wat gesondig het, sy het overspel gepleeg. Wat sê u daarvan? Die wet sê ons moet as teenig, maar wat sê u? En Jesus het vir hulle gesê, jy wat sonder sonde is, gooi jy die eerste klip. Nou hierdie vrou was, soos wat jy allemaal weet, die vrou word baie keer voorgestel as die gemeente, die kerk van Christus. Nou ek sê nie, ons is vandag een kerk wat overspel pleeg nie, dis nie wat Hennie Oosthuizen sê nie. Maar Hennie Oosthuizen sê vanoggend vir jou, dat jy kom op een plek waar jy dink, jy is nie goed genoeg nie. Nou toe die vrou daar staan, was al vier dinge gewees, wat teen haar getel het. Die eerste was die wet gewees, die wet het haar veroordeel. En die wet is op klippe geskryf, die wet is onbuigbaar, die wet is onbuigsaam. Die wet is daar, die wet het gesê, sy moet gestenig word. Tweedens was daar ons accuser, die Satan. Sy naam beteken accuser. Hy accuse jou, hy sê vir jou, jy is nie goed genoeg nie, jy is nie reg nie, jy is nie op die rechte plek om dit te doen nie. En dan die derde oordeel of condemnation wat jy teen jou kry, is mense. Mense sê vir jou, het jy een bykie gekyk na jou verlede, waar vanaf kom jy, jy is nie goed genoeg nie, jy kan dit nie doen nie. En dan die laatste een wat miskien die grootste van alles is, is jyself. Jy kyk na jouself en jy sê, ek is nie goed genoeg nie. Maar God stel jou in staat. En die enigste persoon wat die klip kon gegooi het, het gesê, ek veroordeel jou nie. En dis die Seun van God, want hy was sonder sonde gewees. Hy kon die klip gegooi het. En hy het gesê, ek veroordeel jou nie. En daarom wil ek jou volgend bring en vir jou sê, jy is goed genoeg, God stel jou in staat, want daar is, Romeine 8 vers 1, daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is, nie vir die wat na die vlees wandel nie, maar na die gees. God does not condemn you. En in die skrifgedeelte wat daarby aangaan, ons ken allemaal Johannes 3 vers 16, so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, zodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En Johannes 3 vers 17 sê, want God het sy seun in die wereld gestuur, nie om die wereld te veroordeel nie, maar dat die wereld deur hom gered kan word. So God stel jou in staat, God wil hê jy moet vergeet van jou verlede. Die tweede ding wat God doen vir jou, is God skep vir jou tyd. As jy dink die oomblik gaan nie jou pad langs kom nie, God gaan vir jou oomblik skep om het te doen. God gaan vir jou geleentheid skep om het te doen. Josua het op 'n plek gekom wat hy oorlog moes gewen het. Daar was nie genoeg tyd gewees nie. En God het die son laat stilstaan. God skep vir my tyd. Dit was, sorry, was nie Josua nie, het was Gideon gewees. Staan het in Josua 10 vers 13. Hizkia het ook op een tyd gekom wat hy gesê, Here, dink aan dit wat ek gedoen het, dink aan al die goed wat ek gedoen het. God het gesê, maak jou huis in orde, het is reg om te sterf. En hy het sy gesig na die muur gedraai en God het vir hom tyd geskep. En hy het nogal uitdaging aan God gegee, hy sê, moet die son 10 grade vorentoe gaan of 10 grade terug. En hy het gesê, nee, het is moeiliker om dit terug te laat gaan. So God het hom na die tydperk toe gevat en 15 jaar by sy lewe gegee. God skep vir jou tyd. God skep vir jou tyd om die moment by te bring. En dan die derde punt wat ek vir jou wil bring is, hierdie tyd, hierdie moment wat jy het, is nie verlede tyd nie. Dit is nou. Jy moet mooi luister wat sê Hennie vanoggend vir jou. Ek dink die kerk van Christus word lam gelê, want ons fokus te veel op ons verlede en nie op die toekoms nie. Jy gaan een moment in jou leven kry wat jy moet optree, wanneer God op jou knopje gaan druk, en dis nie het plek in die verlede nie. Dis nie wat jy kan sê, ek het en ek het en ek was daar en ek dien die Here soveel jare nie. God kyk van hierdie tyd af, die nou van nou, kyk hy vorentoe. Dit is nou. Jesus antwoord en sê vir hom, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk is geskik vir die koninkryk van God nie. Die Here wil hê, jy moet vorentoe kyk. Nou is klaar verby. Ek hoop jy hoor wat sê ek vanoggend vir jou. Die nou is klaar verby.
God wil hê jy moet vorentoe kyk. God wil hê jy moet vorentoe kyk. En baie keer kom ons en ons staan hier so, ek het een tyd in die vliegbedryf het ek 'n billboard gesien, 'n sign gesien waar daar staan 2000 ure en net een ongeluk. Ek het nou al so 17,500 ure. Ek het nog nie 'n ongeluk gehad nie. Maar die ou 2000 ure gehad, hy het net een ongeluk gehad, maar die ongeluk het sy lewe gekos. So dit help nie wat 'n ervaring jy ook al het voor die tyd nie. Jy moet nou reg wees om op te tree as God op jou knoppie druk. As jy byvoorbeeld die ou soos hou, wie speel nou goed golf deesdae? Kan ek ook wees, ok, maar Tiger Woods, ok, ou wat die bal lekker kan slaan, ver kan slaan, en jy kry 'n onkundige oor golf, en hy weet niks van golf nie, hy kom in en jy sê vir hom, daar is ou wat 'n golfbal kan slaan, sy naam is Tiger Woods, hy kan 'n golfbal lekker ver slaan, en daar gaan nog 'n ou wees wat ook 'n bal gaan slaan, jy moet vir my sê, wie van die twee is die Tiger Woods? En jy kry jou somme van die straat af, ou wat net 'n lekker dryf kan slaan. En nou Tiger Woods gaan staan daar, en dis net die tyd wat hy die bal nie lekker slaan nie, hy duff hom. Want dit gebeur ook met professionele ouens. En hier kom hierdie ou van die straat wat op 2 of 3 handicap speel, en hy vat die bal en hy slaat hom. En hulle sê vir hom, wie is Tiger Woods? En dit gaan jou wees wat van die straat af kom. Because at the right moment he performed. Op die regte tyd het hy geperform. En dit is wat God van my en jou wil hê. You are only as good as the next step that you take. Jy is net so goed soos die volgende stap wat jy vat. Ek is net so goed 'n vlieënier as die volgende landing wat ek gaan doen. Ek is net so goed as die volgende trappie wat ek gaan gee. Jy moet dit onthou. God druk op jou knoppie. En is jy reg om te perform? Ja, jou ondervinding help jou, jy kan dink daaroor. Maar die mense, die wêreld meet jou net daaraan as die volgende trappie wat jy kan gee. As jy by daai persoon kom wat sê, dit is 'n moeilike dag, ek weet nie meer wat om te doen nie, gaan jy die moment gebruik om net daar vir hom te bid? Of gaan jy vir hom sê, ag weet jy wat, ek sal aan jou dink, ek sal vir jou bid. En die bewys daarvan is, Johannes die Doper het in die tronk gesit en hy het vir Jesus 'n boodskap gestuur. Hy het gesê, is u die Christus of moet ons 'n ander ene verwag? En Jesus het nie vir hom gesê, het jy nie gesien daar is mense wat genees is nie? Het jy nie vir hom gesê daar is mense wat 2 jaar terug melaats was wat genees is nie? Het jy nie vir hom gesê, daar is mense wat uit die dode opgestaan het nie? Nee, Jesus het gesê, gaan sê vir Johannes, dowes hoor, blindes sien, kleepeles loop, dit is toekomsgerig, van nou af vorentoe, nie agtertoe nie, van nou af vorentoe. Melaatses word gereinig, dooies word opgewek. En ek dink dit is hoekom Jesus geween het by die dood van Lazarus. Want die ouens het daar gestaan en het gesê, Here, as u hier was, dan sou my broer nie gesterf het nie. En Jesus het geween, en ek dink Jesus het geween, omdat hulle nie die moment gebruik het, wat hy vir hulle gegee het, om te act nie, om op te tree nie. Nou waar wil ek jou volgend uitbring? Ek wil jou uitbring by die keuse van nou is joune. To decide what you're going to do, that choice of the now is yours. Dis nie iemand anders se keuse nie, dis jou keuse. Jy kan of ja sê, of jy kan nee sê. Nou daai skyfie wat jy sien 'n ja in groen, of jy sien 'n nee ook in groen, 'n nee in rooi en 'n ja in rooi. Want 'n ja is nie altyd 'n positiewe ja nie. As jy ja sê vir een ding, dan sê jy gewoonlik nee vir iets anderste. As jy nee sê vir iets, dan sê jy gewoonlik ja vir iets anderste. Psalm 1 vers 1 sê, welgelukzalig is hy wat nie wandel in die raad van die godelose nie.
staan op die weg van die sondaars en sit in die kring van die spotters nie. En ons sal vir onszelf sê, I'm okay if I can only just do that. Ek rook nie, ek drink nie, ek vloek nie, ek gaan kerk toe, ek betaal my tiendes, ek sit nie in die kring van die spotters nie, ek sta nie op die weg van die sondaars nie, en ons allemaal sal vir hom sê, ek is okay, I'm okay. Maar die Here gaan verder, hy sê, maar sy behaag is in die wet van die Here, en hy oordink sy wet dag en nacht. En ek wil vir jou volgend sê, geliefdes, broers en sisters, vriend, vriendin, dit help nie, jy onthou jou net van sonde, jy sê net nee nie, jy moet beginne ja sê vir God. You have to say yes to God. En die skrifgedeelte gaan verder, hy sê sy behaag in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nacht, en hy sal wees soos een boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd. God creates, or God wants you to have that moment that he can use you. Are you willing and able to do that? Nou ek wil jou volgende bring by een paar mense, en ek weet laatst keer toe ek gepreek het, toe preek ek oor eer jou vader. En ek denk ek het 54 minute gepreek. En volgende het ek myself mooi getime, dat ek in tyd kan bly. Maar ek wil graag vir jou paar mense bring, wat op die tyd gekom het, wat hulle die moment, they had to use that moment, they had to seize that moment. En die eerste van hulle is Simson. Ken jy nog die verhaal van Simson? Sy krag was in sy hare gewees, that's not my virtue, is nie my sterkpunt nie, okay. Simson sy krag was in sy hare gewees, hy het op een stadium met God, of met sonde beginne speel, hy het beginne gesê ja of nee, ja en nee, ja en nee, is dit waar jou krag lê? Ja, bind my met touwe vas, bind my met touwe vas, en op die einde van die dag, toe confess hy, en toe weet hulle, toe skeer hulle sy hare af, en hy word in die tronk gesit, en hy sy oor word uitgesteek, en hy is blind. Hy het ja gesê vir sonde, hy het nee gesê vir God, en op een stadium toe hy in die paleis staan, staan hy tussen twee pilare, en ek wil volgen dat Godse geest met jou moet praat, because it cost him a sacrifice, but he said yes, hy het gesê, sit my hande om die twee pilare, en die geest van God het vaardig geword door hom, and he sacrificed, but he said yes. Dan was daar David gewees, ken jy die story van David? Koning David, Goliat doodgegooi met 'n klip, baie oorwinningsbehaal, die ark van die Here teruggebring in Jerusalem, en hy staan eendag op 'n stoep, en hy sien 'n mooi vrou, en hy struikel en hy val. En die profeet Nathan kom na hom toe, en hy maak selfs die vrou wat hy gehad het, sy man ook dood, stuur hom oorlog toe, sit hom heel voor, doen alles wat verkeerd is, sê nee vir God, sê ja vir die plesiere van die wêreld. En hy kom op een punt, wat Nathan om te kom, en hy sê vir hom, jy is daar die man, jy is die ou wat nee gesê het vir God. En David skryf Psalm 51, en hy sê, Here, ontsondig my met die hiesop, en neem nooit die Heilige Gees van my weg nie. Dan meer na die Nuwe Testament toe, die vrou wat in bloedvloeiing gelei het, sy het gesê, as ek my net die moment kan gebruik en die soem van sy kleed kan aanraak. As ek my net die soem van sy kleed kan aanraak. Sy deurgedruk, sy die soem van Jesus kleed aangeraak. Daar was 'n oomblik gewees in haar lewe wat God vir haar geskep het en sy daar die oomblik gebruik. Die man aan die kruis. Julle dink aan my hierdie dag. Of dink aan my wanneer jy in die koninkryk kom. En Jesus het vir hom gesê, voorwaar, ek sê vir jou, jy sal in die koninkryk van God inwees. He used the moment. He did not focus on his past. Sy verlede was sleg gewees. But he focused on the now and onwards. En dan die verlore seun. Eindelijk het die verlore seun twee gedeeltes. Die een was die seun wat weggeloop het, en hy die moment gebruik om te draai en terug te gaan na sy pa toe, en kan jy die story onthou dat hy toe hy by sy pa aankom, toe trek sy pa vir hom 'n kleed aan en hy slag 'n kalf of 'n bees en hy hou vir hom 'n partytjie.
Hy het 'n moment gehad en op daai moment toe kom die ander broer na hom toe en sê na die pa toe en sê pa, maar ek was nog al die jare by jou gewees. Ek was al die tyd by jou gewees en jy het dit nie vir my gedoen nie. En die pa sê vir hom, alles wat ek gehad het was joune, maar jy het dit nooit gebruik nie. So dit help nie op jou verlede nie, dit help nie, jy gaan op dit wat jy goed gedoen het en dit wat tot jou beskikking is en jy kyk nie daarna, dit word net 'n vertoonvenster nie. Jy moet daarna kyk en jy moet sê, Here, ek wil dit gebruik, I want to seize the moment. En dan die laaste een is Petrus en Johannes, wat gekom het by die skone poort waar daar 'n man gesit het, wat verlam was. En Petrus en Johannes sê vir hulle, silwer of goud het ek nie, maar dit wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus, staan op en loop. En toe ek begin om hierdie boodskap voor te berei, toe het ek eindelijk gedink, ek moet preek oor how to change a generation. Hoe verander jy a generasie? How do you turn somebody's life around? Hoe kry jy iemand op 'n wendpad? Want as jy kyk na hierdie ou wat by die skone poort gestaan het, verder in die woord en handelinge staan daar, hy was net so oor die 40 jaar oud gewees. En toe ek dit lees, toe sê ek, Here, maar 40 jaar is ons generasie. So you busy changing a generation. En die Here wil vandag na jou toe kom en vir jou sê, staan op en loop. Weet jy hoeveel keer in God se woord is hierdie woord gebruik van staan op en loop? Staan op, neem jou bed op en loop. In fact, Jesus het op 'n stadium vir hom gesê, jou sondes is jou vergewe. Toe sê die mense vir hom, maar wie is u wat sondes kan vergewe? Toe sê die Here vir hom, wat is die beste om vir iemand te sê, jou sondes of jou vergewe of staan op en loop? Because God doesn't want to take your history. God doesn't want to take your past. He wants to take you from now to the future. Jammer as ek Engels praat, maar ek glo jy verstaan my. Ek is met die Engelse vroukie getroud, so ek baie keer dink ek maar in Engels. Ok, Jesus wil hê jy moet opstaan en loop, hy wil hê jy moet die tyd van nou afvat, en jy moet opstaan en loop. Dit is die sukses van Godse Koninkryk. Ons is verre meer, is op die punt van 'n goeie nou. Ons is op die drempel van 'n goeie nou. Stefan het op so seker 2 maande terug, Stefan, ek is seker, Jesus en die Heilige Gees, het hy oor my verjaarsdag gepreek, op die 21ste dag van die 7de maand, kan jy dit nog onthou, Stefan, die loof het 'n fees, hy het gepraat van Jesus en die Heilige Gees, ek sê vir Tarlin, nou die oggend skrik ek wakker, 20:01, ek het een van hierdie Garmin horlosies, hy gaan in auto-tune in, met ander woorde, hy tel die satelliete op en wat ook al, dan geef jy die tyd, en ek druk gewoonlik die liggie, want dan gaan al liggie aan, dan kan ek sien wat is die tyd, hoe laat dit is, dit gebeur maar seker net met ou mense, en toe ek kyk na die tyd, weet jy wat sien ek op hierdie horlosie, 21:07, en ek sê, wow, it cannot be, it cannot be, en Rosemary het net opgestaan die tyd, en ek sê vir haar skattebol, hoe laat is dit, sy sê, is 20:01, ek sê, is awesome, en toe begin God se gees met my te praat, en die Here sê vir my, Henny Oosthuizen, op die 21ste Julie 1959, jy hoef het nie uit te werk nie, ek is 59 jaar oud, op die 21ste Julie 1959, het die Here besluit, dat Henny Oosthuizen moet gebore word, sodat hy vanoggend hier kan staan. Can you see the awesomeness of the God that we serve? Kan jy die awesomeness sien van 'n God wat vir jou geleentheid skep om hier te wees? Was daar tye in my lewe wat ek gesê het nee vir God en ja vir die wêreld? Yes. As jy pad saam met my begin loop en jy kom drink koffie saam met my, dan kan ek jou vertel daarvan as jy sou belangstel. Hierdie ouetjie wat hier staan was nie altyd die soet seentjie gewees nie. Hy was nie altyd die mooi seentjie gewees nie. Hy was nie altyd die ou wat eers in die klas gestaan het nie. Maar vanoggend, of daar het 'n tyd in my lewe gekom wat ek ja gesê het vir Jesus. Sommige keer 'n bietjie nee gesê, maar in die laaste tyd begin ek al hoe meer ja en ja en ja en ja vir Jesus te sê. Why? Because I can make a difference. En Pieter, jy en jou organisasie, you make a difference.
you make a difference. Tannie Rose, you make a difference. Tannie Rose is my kostbaar. Ek het nie nodig om 'n hi-fi te koop nie. Ek het nie nodig om musiek af te luister nie. She sends it to me. Ek kry liedjies, ek kry skrifgedeeltes. Ons communiceer met mekaar en dis goed, dis reg, dis mooi. Maar weet jy wat gebeur? Daar is baie mense wat vir al hierdie goede stuur. Hulle stuur dit vir jou na een of het stadium, maar kry net 'n swak moment. En dan stuur hy vir jou iets wat heeltemal absurd is en sleg is. And that he was only as good as his last SMS wat jy gestuur het. Die Here sê vanoggend vir jou, staan op en loop. En ek wil jou vanoggend uitdaag. Gebruik elke oomblik, wees sensitief vir God se gees. Because God wants to use you. Die Here wil jou gebruik. Jy het die keus om te maak. You have to make that choice. Daar is een skrifgedeelte wat sê, Jesaja 30 van vers 21, God laat jou nie alleen nie. As jy op hierdie pad loop, sal jou ore een woord achter jou hoor wat sê, dit is die weg, wandel daarop. Wanneer jy links of wanneer jy rechts wil gaan. In fact, as jy bykie extrapoleer of jy dink bykie, wat noem hulle dit, exegese toepas, jy wil bykie dink oor Godse woord, soos die man in Psalm 1 vers 1, jy bepyns Godse woord, het ek self daarop uitgekom, waar die Here gepraat het oor die nou poort, die nou pad en die breë pad. Nou die nou pad is eintlik 'n smal pad, dis eintlik nie nou nie, it's not now, it is narrow. Maar as jy bykie exegese wil toepas, dan kan die Here ook vir jou sê, jy moet loop op hierdie nelpad. Jy moet loop op hierdie nelpad, hierdie noupad. Jy het nie baie ruimte om foute. Jou timing moet perfect wees. Die tyd of die verskil tussen 9.98 sekondes 100 meter en 11 sekondes 100 meter is die klap van die skoot. It is how quick you can react. Dis jou timing wat gaan. In Romeine 8 vers 14 sê, want allemaal die wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. Wat gaan jy doen, is my vraag volgend aan jou. As God op jou knoppie druk, en God sê, it is now your moment. Dit is nou jou tyd. Wat gaan jy doen? Is jy reg? Is jy voorbereid? Ek wil dit graag sê, en daarmee gaan ek afsluit. Tarlin het laas week het hy leer gehad hier op die verhoog. En as 'n jongman het hy gepraat, en ek het geweet wat gaan hy doen. Ek het geweet hy gaan die leer opklim en hy gaan die ander kant afklim. Ek weet nie hoe ek het geweet nie, maar ek het dit geweet. Want hy het gepraat oor praise and worship. En ek het gesit en ween in die bank daarachter, want Godse gees het met my gepraat. Want die Here het vir my gesê, Henny, as jy net, if you can just get over that hill, as jy net oor die nok kan kom, as jy net oor die bult kan kom, dan kan ek jou gebruik. En hy het gepraat oor praise and worship, toe klim hy teen die leer op, en jy kan die boodskap gaan kry, gaan hom nie oorpreek nie, op teen die leer en af teen die leer, en hy het eindig gesê, kom af tot waar jy jou knie kan buig voor God, en toe hy selfs gaan lee voor God. Want praise and worship is juist dit, jy kom in Godse teenwoordigheid, en as jy afgaan, dan word God al hoe meer, en jy word al hoe minder, en jy kan slechts hierdie moment gebruik, wat God aan jou kant gee, as jy minder word, en hy word meer. Daar was 'n vrou wat by die put gestaan het, Jesus het na toe gekom en sê, geef vir my water om te drink, en toe sê Jesus, as jy weet wie jy vir jou gevra het om water te drink, sal jy nie dat ek vir jou vra vir water nie, maar jy sal vir my vra vir water. Toe sê sy, Here, gee vir my van hierdie water. Daar is 'n ou koorswerk sê, fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench the thirsting of my soul. Weet nie van wie van julle ken om die bread of heaven,
Feed me till I want no more. Here's my cup. I lift it up till overflow. Wil jy nie volgend saam met my in jou binneste dors kry, wat sê, Here, geef vir my daar die water om te drink. Want jy kan slechts die moment gebruik wat God na jou kant toe bring, as jou beker vol is, as hy oorloop. Jy kan slechts die moment gebruik. Jesus kom in Johannes 7 vers 38, en hy sê vir hulle wat dors het, kom na die water, kom drink van my. En die Here sê verder, hy wat in my glo, dis nie op die bord nie, strome van lewende water sal uit sy binneste uitvloei. Verder meer gemeente, broer en sister, jy gaan volgende hele kerk uitry, jy gaan saam met iemand achter koffie drink, daar gaan een taxi voor jou inry, daar gaan hy jou kwaad maak, jy gaan slechte nuus kry, jy gaan goeie nuus kry, jy gaan mense sien wat behoeftig is, jy gaan mense sien wat in oorvloed lewe, jy gaan baie dinge ervaar, wat gaan jou volgende stap wees? What is going to be your next step? Gaan het wees tot eer van God, of gaan jy maar net weer jou rug draai? Ek het een hand, toe sit ek voor die TV, tennis was aangewees, julle wat tennis kyk, dit gebeur tussen 12 en 4 in die oggend, daar sometime, want dit is Amerikaanse tyd. En ek gaan sit voor die TV, en ek begin die kanale te gaan, en ek sien al die gemors wat daar op is. Nie daarna gekyk nie, maar dit het voor my voorbij gegaan. En ek sê vir myself, why is it so easy to say yes to the bad? And why is it so difficult to say yes to the good? En Godse Gees praat die hele tyd met my. Jy moet die moment gebruik wat God vir jou gee tot eer van sy naam. Hemelse Vader, ek dank u vandag vir die grootheid, die liefde, die genade. Dank u dat u God is. Dank u dat u goed is. Dank u Here dat ek hierdie woord gebring het. Nie heeltemal soos ek het beplan het nie Here, maar soos wat die Gees dit vir my gegee het om te bring. Ek wil vanmôre bid, Here, dat die elke broer, elke suster, elke vriend, elke vriendin, elke persoon vanoggend sal vat, deur die Gees, dat hulle bewus sal word van Gods Heilige Gees, Here, en dat u sal wees die een wat ons gebruik om die verskil te maak, die volgende tree, die volgende woord, die volgende gedagte wat ons dink. Ons bid het in Jesus naam en ons dankie daarvoor. Amen.